Elkeen van ons het daardie behoefte na 'n gebed. Partykeer het ons in die begin van die week 'n gebed nodig. Ander keer het ons in die begin van die dag 'n gebed nodig. Of ander keer sommer tussendeur in die middel van die dag of aan die einde van die dag. Maar elkeen van ons mag na hierdie oomblik van gebed. Ons lees in Efesiërs 3 vanaf 14 tot 21 waar Paulus 'n gebed doen vir die gemeente. En hy vra in hierdie gebed dat God die Vader deur die Gees die liefde van Jesus Christus sal bekend maak, sal openbaar aan die mense. Dat hierdie mense die liefde van Jesus Christus sal leer ken. Dat hulle sal besef hierdie liefde is omvattend en is deurdringend. Die liefde is wyd, die liefde is diep, is hoog en die liefde is ver. Jou hele lewe lank sal hierdie liefde by jou bly. Dit gaan nie tot 'n einde kom nie. Die liefde is daar in 'n oomblik van wanhoop. Die liefde is daar in oomblikke wanneer jy moeilike omstandighede of die dood in die gesig staar. Die oomblik van liefde, daardie liefde van Jesus Christus, is daar om elke ding wat jy beleef te omsluit. Die liefde van Jesus Christus is daar in elke vreugde, in elke seën wat jy ook ervaar. Ons is juis gegrond en gewortel, ons fundament, dit waaruit ons groei. Daardie wortels en daardie grond van waaruit ons lewe en waaruit hierdie dag bestaan, is vanuit hierdie liefde van Jesus Christus. En dis vir ons moontlik om dit te leer ken en om saam met dit te lewe. Om dit in elke oomblik wel so te beleef en te ervaar. Miskien het jy dan vandag hierdie gebed nodig, want jy voel dat daar nie meer hoop is nie. Of omdat jy mismoedig voel, of omdat jy vir 'n oomblik net ver en weg van God af voel. Miskien het jy hierdie gebed nodig, want daar is so baie vreugde en seën in jou lewe. Kom ons doen dan ook nou 'n gebed. Ons almagtige Heer, dankie dat ons vandag in hierdie liefde van U kan leef, dat ons hierdie liefde kan voel en ervaar, hoe wyd dit is, hoe diep dit is, hoe ver dit strek. En Here, dat ons nooit iewers kan gaan waar U liefde nie is nie, waar Jesus Christus se teenwoordigheid, waar U teenwoordigheid nie is nie. Maak dit nou bekend aan ons, dat ons dit sal voel en ervaar. Here, wanneer ons 'n oomblik van wanhoop en mismoedigheid en hartseer vandag beleef, laat ons daardie intieme liefde en daardie intieme teenwoordigheid van U ervaar. En Here, wanneer daar vreugdes in ons lewe is, laat ons ook na die vreugde U liefde raak sien. Here, wys dan ook nou hierdie liefde van waaruit ons groei, van waaruit ons leef, waarin ons gewortel en gevestig en gegrond is. Here, laat ons dit leer ken. Want daar is so baie vir ons om te ontdek en te leer ken. Openbaar dit ook nou, vandag, in hierdie dag, aan ons. Here, dit is ons gebed saam met Paulus, dat ons hierdie liefde van Jesus Christus, deur die Gees, sal leer ken. Amen.